Hallo, ons gaan vandag kyk na eksponentwette en ook die eksponensiële vergelykings. So wat julle hier moet weet is, julle moet die eksponentwette kan toepas en julle moenie noodwendig weet, hierdie is eksponentwet 1, hier is eksponentwet 2, hier is eksponentwet 3 nie. Hulle gaan julle dit nie vra nie. Julle moet weet wanneer om wat toe te pas. Okay, met ander woorde, as hulle vir jou 'n vergelyking gee, moet jy sien, hierdie grondtaal is dieselfde en ons maal, so die eksponente gaan plus, of hierdie grondtaal is dieselfde en ons deel, so die eksponente gaan minus. Dit is wat julle moet weet. Dan wat julle ook moet weet, is dat julle moet nie net eksponente leer om eksponente te kan doen nie, maar julle moet dit leer om eksponensiële vergelykings op te kan los, want as julle nie die wette kan toepas en kan doen nie, kan julle nie vergelykings oplos nie. Julle moet dit ook kan toepas in ander vergelykings wat eksponente behels. Okay, so kom ons gaan kyk na eksponentwet 1. Hier sien ons het 2 tot die mag 2. Wat dit beteken is, jy vat 2 en jy maal hom met homself 2 keer. Okay, want daar is 'n 2 daarbo. Dan het ons 'n 2 tot die mag 3. Dit beteken, ons gaan 2 met homself 3 keer maal. Okay. 'n ander manier hoe ons dit kan skryf, is ons gaan sê 2 maal 2, hierso 2 maal 2, en dan gaan ons dit maal 2 maal 2 maal 2. Okay, dit is presies dieselfde wat aan hierdie kant staan en aan hierdie kant. Maar dan as ons altyd 2's gaan tel, gaan ons sê daar is 5 2's. So dit gaan dan wees 2 tot die mag 5. Okay. Met ander woorde, wat hulle vir ons hier probeer sê, is wanneer ons grondtal dieselfde is, dan plus die eksponente. Okay, so jy kan ons sien, ons grondtal is dieselfde, so hulle gaan ons eksponente plus. Dan kry ons dat dit 2 tot die mag 5 is. Dan wat julle altyd moet onthou, is julle gaan hierdie moet vereenvoudig vir julle punt. En dan kry ons dat dit 32 is. Okay, so as ons gaan kyk na die voorbeelde hieronder. Hier sê hulle ons moet dit vereenvoudig. So hier sien ons, ons grondtalle is dieselfde. So wat gebeur? Die eksponente plus. So ons het 3, 2 plus 3. Okay, dan kry ons dat dit 3 tot die mag 5 is. Dan moet ons dit gaan vereenvoudig vir ons punt. En dan 3 tot die mag 5, as jy dit net jou kop uitken nie, dan klik dit op jou calculator in en jy gaan net die antwoord kry. Moenie raai nie. Dan kry ons dat dit 243 vir ons gee. Kyk, dan die volgende ene. Hier is 'n uitvang enetjie. Okay, hy is nie uitvang nie, maar dit is ietsie wat jy moet weet. Okay, so hier sien ons het uit tot die mag 3, so ons gaan skryf uit tot die mag 3, want nou gaan daar niks met hom gebeur nie. Maar sien julle hier in die hakkie is 'n minus, so buite is 'n positiewe eksponent. As die getal buite positief is, met ander woorde as dit 0, 2, 4, 6 of 8 is, dan gaan hy die teken binne die hakkie 'n positief maak. As hy 'n onewe getal is, dan gaan hy die teken binne die hakkie 'n negatief maak. So, nou het ons uit tot die mag 3, maal uit tot die mag 2, want die 2 het die minus 'n positief gemaak, en dan het ons daar 2 gaan inmaal. So onthou, daar staan eintlik nou 'n denkbeeldige 1. So 1 maal 2 gee vir my 2. Nou sien ons, die grondtalle is dieselfde, so wat gebeur is, dit gaan plus. So 3 plus 2 gee vir my 5. So nou het ek y tot die mag 5. Wat julle hier moet onthou, hierdie is die eenvoudigste vorm. Jy kan nie gaan skryf y maal y maal y maal y maal y nie, want dit is die uitgebreide vorm, dis nie die eenvoudigste vorm nie. Okay, dan by nommer C. Nou het ons 5b kwadraat c tot die mag 3 maal 6b tot die mag 6 c tot die mag 4. So die maklikste hierso is, gaan highlight alles dieselfde kleur. Okay? So hierso is 'n 5 en 'n 6. Hulle is dieselfde. Okay, so hulle is gemeenskaplikes. Hulle is nie veranderlikers nie. Dan het ek 'n B en hierso het ek 'n B. En dan heel laaste het ons 'n C. So met ander woorde wat ons gaan hê is 5 maal 6
Julle kan dit so apart gaan skryf, of julle hoef nie, julle kan dit in een stap doen. Ek wil net vir julle wys, dat ons die selfdes bymekaar sit, en bymekaar dan tel. Ons kan nie die twee verskillendes bymekaar tel nie, okay. Want is nie boereworsrolle en wortelslaai in dieselfde bord nie, is in aparte borde, okay. So nou het ek gaan skryf 5 maal 6, nee, want dit is wat ons hier eers gehad het, 5 en 6. Dan maal dit met die B wat hier is, en dan die B wat hier is. Dan die C, en dan die C. Okay. So 5 maal 6 gee vir my 30, en dan het ek B tot die mag 2 plus 6. Dit gee vir my B tot die mag 8, en dan het ek 'n C tot die mag 7. En hierdie is dan nou ons finale antwoord. Niks hier kan verder vereenvoudig nie. Okay. Dan hier by die volgende, het ons 2 tot die mag 4 maal 2 tot die mag 3. So hier dan weer eens sien ons, die grondtalle is dieselfde. So wat gebeur? Ons eksponente gaan plus. So 4 plus 3 gee vir my 7. So hier het ek 2 tot die mag 7. En 2 tot die mag 7 gee dan vir my 128. Net weer eens, julle moet onthou, julle moet altyd vereenvoudig. Okay, dan hierso het ek 3 tot die mag 3 maal 3. Hier moet julle onthou, hier staan 'n denkbeeldige 1. Met ander woorde, ons het nou 3 plus 1. So dit gee vir my 3 tot die mag 4. En as ek 3 tot die mag 4 vereenvoudig, dan kry ek 81. Okay. Dan by die volgende ene, hierso het ek 'n x tot die mag 3, en dan 'n x tot die mag 4. So 3 plus 4 gee dan nou vir my 7, en dan 7 plus 6 gee vir my dan nou x tot die mag 13. Okay, so by nommer 4 het ons dan nou x tot die mag 13. Dan by die laaste een, weer eens, ons het getalle, en dan het ons eie. So 3 maal 2 gee vir my 6, en dan het ons 'n y tot die mag 2, en hy plus met die 3. So dan staan hierso nou dat ons eintlik het 6 y tot die mag 5. Okay, en dan weer eens, hierdie is die eenvoudigste vorm, ons kan dit nie verder vereenvoudig nie. Okay, dan hier by die volgende ene, het ons 4 maal met 'n half. 4 maal, nie 'n half nie, 'n kwart. 4 maal 'n kwart gee vir ons dat dit 1 is. Okay. Dan, hier is 'n C, en hier is 'n C. So 2 plus 4 gee vir my 6. So nou het ek C tot die mag 6. En dan het ek 'n D kwadraat en 'n D tot die mag 8. So 2 plus 8 gee vir my D tot die mag 10. En dan is dit ons antwoord. Onthou hier, jy mag hierdie een skryf of jy mag nie, dis jou keuse. Die een gaan nie 'n verskil maak nie. Okay. Dan by die volgende ene, by nommer 7, ek gaan nommer 7 net hierbo skryf. Okay, so 'n minus maal 'n minus gee vir ons 'n plus. Okay, en dan 'n 4 maal 3 gee vir ons 12. En dan het ek 'n x kwadraat plus 'n x tot die mag 3, so 2 plus 3 gee vir my x tot die mag 5. En dan het ek 'n y tot die mag 2 maal 'n y tot die mag 4, so 2 plus 4 gee vir my 6. So hier het ek nou y tot die mag 6. Okay, dan nommer 8 tot nommer 10 gaan julle as huiswerk gaan doen. Okay, julle gaan dit op julle eie gaan doen. Onthou, julle gaan eers die getalle met mekaar maal en dan die veranderlikes. Okay, so 8 tot 10 is huiswerk. Dan as ons gaan kyk na die tweede eksponentwet. Hierso het ons b tot die mag 6 gedeel deur b tot die mag 4. Okay, so
Wat ons gaan doen is, ons gaan skryf dit uit. Die eerste een kom bo. So ons het B mal B mal B mal B mal B mal B mal B. Ok, 6 B's. Dan deel ons dit, so ons deellyntjie, B tot die mag 4. Ok, dan gaan kanselleer ons uit. So daai 1 kanselleer met daai 1, daai 1 kanselleer met daai 1, daai 1 kanselleer met daai 1, daai 1 kanselleer met daai 1. So dan wat ons oor het is B maal B. Onthou, as ons maal, dan plus die eksponente. So 1 plus 1 gee dan nou vir my B tot die mag 2. Met ander woorde, wat hulle vir ons hier sê is, wanneer ons grondtalle dieselfde is, dan minus die eksponente. Ok, so as ons na die voorbeelde gaan kyk, hierso sien ons grondtalle is dieselfde, so ons eksponente gaan minus. So ons het 4, en dan het ons tot die mag 6 minus 2. Dan kry ons dat dit 4 tot die mag 4 is, en dan moet julle onthou, julle moet altyd vereenvoudig. So 4 tot die mag 4 gee vir my 256. Ok, dan nou hier, by nommer B, sien ons het hier 'n 4, en hier het ons 'n 7. So hoe ons dit gaan doen, is ons gaan skryf x tot die mag 4 bo, dit is altyd beter om dit in breekvorm te gaan skryf, op x tot die mag 7. So nou kyk ons, waar is die groter getalletjie? En ons sien, hy is onder. So onder is waar dit gaan oorbly. Want onthou as ons hier so 4x gaan skryf en hier 7x. En ons gaan kanselleer uit. Onder gaan die 3x oorbly. So eintlik wat nou hier so oorbly is 1, want al die x het bo uitgekanselleer en onder het ons dan nou x tot die mag 3. Ok, en dit is dan nou ons antwoord. Dan by nommer C het ons 27 x tot die mag 5 y tot die mag 4. En dit staan dan op 9. Jyne my getalle verdwyn. Dit staan op 9 x tot die mag 4 en dan y tot die mag 2. Ok, dan gaan ons en ons vereenvoudig. So 9 gaan in homself in 1 keer en in 27 in 3 keer. Dan, waar is die grootste getalletjie? Bo. So bo gaan 1 oorbly, want 5 minus 4 gee vir my 1. So as ons dit gaan oorskryf, het ons dan nou 3, en dan x 5 minus 4, en dan hierso, by die eie, waar is die grootste getalletjie? Hy is bo. So, hy gaan dan nou bo bly. So, y 4 minus 2. Dan kry ons hierso 3 x tot die mag 1. Nou weer eens, jy kan daai 1 skryf of jy kan hom nie skryf nie, dis jou keuse. En dan het ons y 4 minus 2 gee vir my 2. En dit is dan die antwoord. Dan gaan julle nommer D alleen doen. Ok. Dan as ons aangaan, dan gaan ons en ons kyk dat wanneer ons 'n getal deur onsself deel, is dit 1. Met ander woorde, daai 3 en 3 kanselleer uit en daai 2 en 2 kanselleer uit. So ons kry 1. Ok, maar nou onthou met eksponente minus ons, né? So ons gaan sê 2 want die grondtalle is dieselfde, dan minus ons eksponente wat dan vir ons 2 tot die mag 0 gee. Kyk, met ander woorde, as ons 'n eksponent tot die mag 0 het, is ons antwoord altyd 1. Ok, so enigiets tot die mag 0 word 1. So as ons hierdie gaan vereenvoudig, hierso sien ons hier is 'n eksponent wat tot die mag 0 is. So hy word 1. So hierso gaan ons sê 4 maal 1. En dan 4 maal 1 gee vir my 4. Ok, en dit is dan nou ons antwoord. By nommer B sien ons hierdie 1 maal in. So ons het nou hierso 4 tot die mag 0
maal a tot die mag 0. Okay. Met ander woorde wat nou daar staan is 1 maal met 1. En dan 1 maal 1 gee vir my 1. Okay, so dis die antwoord. Hierso sien ons, dit is 'n ewige getal, so ons teken gaan positief word. 4 tot die mag 0 gee vir my 1 en dan a tot die mag 0 gee vir my 1. 1 maal 1 gee vir my 1. So ons antwoord is dan 1. Okay. Dan as ons hierdie gaan vereenvoudig, wat hier gebeur is ons sien ons grondtalle is dieselfde. So hier het ons 2 en dan 8 minus 4 gee vir my 4. En dan 2 tot die mag 4 gee vir my dan nou 25. Nee, ek jok. 2 tot die mag 4 gee vir my 16. Sorry, ek het 'n blonde oomblik gehad. En dan hierso sien ons weer die grondtalle is dieselfde. So ons het dan nou hierso 5 en dan 7 minus 5 gee vir my 2. So wat daar staan is 5 maal 5 en dit gee vir my 25. Okay, dan by 3 sien ons grondtalle is dieselfde, so ons eksponente gaan minus. So hier het ons dan nou x en dan 5 minus 2 gee vir my 'n 3. So wat eintlik hier staan is x tot die mag 3. Okay, dan by nommer 7 sien ons nou ons het 'n breek. Moet nou nie julle tore verloor nie, dit is nie so moeilik nie. Wat hier gaan gebeur is, ek gaan hom net hier oorskryf, 7a tot die mag 8 op 13. En hy deel dan met 5a tot die mag 6. O, jyne, daai se deel nie 'n plus nie. Hy deel dan met 5a tot die mag 6. Okay? En dit staan op 26. So, as ons deel met breuke, het ons 'n ding wat ons noem flip en maal. Okay, wat beteken ons gaan hom flip en ons gaan hom maal? Okay, dis nie 'n lelike woord nie, dis flip en maal. Okay, so daai 2 gaan dan nou omdraai. Met ander woorde, ons gaan nou hierso hê 7a tot die mag 8, 7a tot die mag 8 op 13 en dan maal ons. Onthou nou, daai 2 gaan omdraai, flip en maal. Dan kry ons dat dit 26 is op 5a. Okay. Dan gaan ons dit vereenvoudig. So ons gaan sê 7, onthou met flip en maal gaan ons nie oor kruis maal nie. Ons gaan net reguit oormaal. So 7 maal 26 gee dan nou vir my 182 en dan het ons a tot die mag 8. Dan 13 maal 5 gee vir my 65 en dan het ons a tot die mag 6. Okay, dan gaan ons hier vereenvoudig. So 182 op 65 gee vir my 14 op 5. Okay, en dan waar is die groot enetjie? Hy is bo. Okay, so onthou ons deel. So 8 minus 6 gee vir my 2. So hier het ons dan nou a tot die mag 2. Okay, dan nommer 6 gaan julle alleen doen. Julle gaan hom ook op 'n breek so skryf en dan vereenvoudig. Okay, dan by nommer 7. Okay, wat ons hier het is 'n minus x tot die mag 0 op minus 2x op 0. Okay, nou moet jy hier onthou. Hierdie minus is nie 'n hakkie nie. So, hy gaan dieselfde bly. Okay, so ons het 'n minus en enigiets tot die mag 0 gee vir my 'n 1. Okay, en dan op. Nou hier het ons 'n 0. Onthou 0 is 'n positiewe getal, so hy gaan daai minus 'n
positief maak. Okay, so dan maak ons die 0 in, so dit is 1, en dan 0, 1 maal 0 is 'n 0, so dit is 'n 1. So ons het dan nou positief 1. Okay, en dan wat eintlik hierso staan is minus 1. So ons antwoord is dan nou minus 1. Okay, dan ons derde eksponentwet. Wat hulle hier vir ons sê, is as ons 'n eksponent aan die buitekant het, al wat gebeur is ons maal hom in met die eksponent wat aan die binnekant staan. Okay, of ons kan sê 2 tot die mag 2 maal 2 tot die mag 2 maal 2 tot die mag 2, dan kry ons dat 2 maal 2 is maal 2 maal 2 maal 2 maal 2, dan kry ons 2 tot die mag 6. So in ander woorde, al wat hier gebeur is ons maal daai eksponent dan nou in. Okay, dan die vierde eksponentwet sê hierso vir ons, is ons het 'n keuse. Of ons kan daai hakkie uit gaan werk, wat 2 maal 3 is, dan is dit 6, en dan gaan ons sê 6 tot die mag 2, of ons kan apart gaan en daai eksponent in gaan maal. Okay, dan kry ons 2 tot die mag 2 maal 3 tot die mag 2. Okay, en dan gaan werk ons dit uit, en ons antwoord bly nog steeds 6. Okay, dit is al wat hulle vir ons by die vierde een sê. So as ons na voorbeelde hier gaan kyk is, al wat hier gebeur is ons gaan die eksponent gaan inmaal. So hierso gaan ons dan nou sê 2 en dan 2 maal 3. So 2 maal 3 gee dan nou vir my 6. So hierso het ek 2 tot die mag 6 en 2 tot die mag 6 gee dan nou vir my 64. Okay, dan by die volgende enetjie, ons gaan eerste brackets doen. Onthou vir BODMAS. Okay, so ons gaan nou daai eerste uitwerk. So 2 maal 3 gee vir my 6. So hierso het ek dan nou 3, en dan in 'n hakie a tot die mag 6, en dan gaan ek daai 3 inmaal. So hierso staan eintlik mos sê 1. So 3 maal 1 is 'n 3, en dan kry ek a tot die mag 6. En dan die heel laaste enetjie is ons gaan hom gaan inmaal. Onthou daai 3 gaan daar inmaal en dan met die 2 inmaal. So hierso het ons dan nou 3 tot die mag 3, a 2 maal met 3. Okay, so 3 tot die mag 3 is 3 maal 3 maal 3, en dit gee dan nou vir my 27. Okay, 27a en 2 maal 3 gee vir my 6. Dan wat julle gaan doen as huiswerk is nommer 1 tot 7. Okay, dan is ons by negatiewe eksponente. Okay, so met negatiewe eksponente, julle kan op julle eie tyd deur hierdie lees, maar dit is eintlik baie eenvoudig. Okay, as jy 'n eksponent wil positief maak, wat negatief is, dan gaan staan hy bo. Okay, as jy hom wil negatief maak, dan vat jy die boonste een en jy gaan maak hom 'n eksponent. Met ander woorde, as ons hierdie wil positiewe eksponente maak, al wat gaan gebeur is ons gaan hom op 'n breek gaan skryf. So die minus 1 gaan boontoe, so dit is 'n bo, en dan die groot enetjie gaan ondertoe. Okay, so dis al wat gebeur. Die negatiewes skuif op boontoe en die positiewes gaan ondertoe. Okay, maar kyk net hierso by B, B het ons 'n negatiewe 2 en dan 'n minus 1. Al wat gaan gebeur is jou 1, maal, jou 1 gaan boontoe om hom positief te kry en jou minus 2 gaan ondertoe. Okay, dis dit. Dan hierso, wat hier gebeur is jy gaan jou negatief eers inmaal, So hierso gaan ons dan kry 1 minus 1 op 2 minus 1. Dan wil ons hom positief maak. So al wat gebeur is, daai 2 gaan dan nou plekke omruil. So nou het ons 2 op 1 en 2 op 1 is eintlik net 2. Okay, dan nou wat hierso gebeur, is julle gaan nou gaan
en julle gaan hierdie uit die breek gaan uithaal. Onthou, die negatief gaan boontoe, nê? So, ons wil hom nou weer negatief kry om hierdie uit die breek uit te kry. So wat ons gaan doen is, ons gaan hom uithaal, so dit word minus 2, en dan gaan ons kry minus 1, want hierdie 1 gaan ons nou boontoe. So, minus 1. Maar dan moet ons onthou, ons het hierdie eksponent wat nog moet inmaal. So nou het ons maal met minus 2. Ok, so nou moet ons onthou, 'n minus maal 'n minus gee vir my 'n positief, nê? So nou het ek hierso minus 2, en dan hierdie minus maal minus gee positief. 1 maal 2 gee vir my 'n 2. Ok, dan sien ons hier's 'n positiewe getal, so hy gaan hierdie negatief 'n positief maak. So dan het ons 2 tot die mag 2, en 2 tot die mag 2 is 4. Ok, en dit is al wat jy hier moet weet vir jou negatiewe eksponente. Ok, so as ons hom positief maak, gaan die negatiewe boontoe en die groot ene, jou grondtal, gaan ondertoe. As ons hom wil negatief maak, word die boonste een gaan 'n eksponent word en die grondtal word dan jou grootste een. Ok, die onderste getalletjie word jou grondtal. Ok, nou hier is eksponensiële vergelyking. So ons moet dit oplos. Ok, so by nommer 1 het ons 2 tot die mag x en dit is gelyk aan 1. Nou moet ons vir onsself vra, wat gaan vir ons 'n eksponent hier gee? Nee? Nou moet jy gaan terugdink. Onthou, enigiets tot die mag 0 gee vir ons 1. So aan die linkerkant het ons 2x en dit word 2 tot die mag 0. Onthou, enige iets tot die mag 0 gee vir ons 1. Ok, en dis wat ons nou hier gedoen het. Dan sien ons, ok, ons grondtalle is dieselfde, so dit beteken x is dan nou gelyk aan 0. Ok, en dit is ons antwoord. Dan hierso, ons gaan nou ons grondtal probeer 'n 3 kry, nê? So ons gaan hierso nou gaan shift fact. Met ander woorde, jy gaan nou gaan tik 27 is gelyk aan en dan shift fact op jou calculator en dan gaan jy kry dat dit 3 tot die mag 3 is. Ok, so hoe ons dit gaan skryf is ons gaan nou hê 3x en dit is gelyk aan 1 op 3 tot die mag 3. Ok, nou moet ons dink, ok, maar lyk die linkerkant en die regterkant dieselfde? Nee, dit doen nie. So ons gaan hierdie 1 probeer wegkry, nê? Want ons soek die 3 as 'n grondgetal. So hoe gaan ons hom wegkry? Ons gaan hom 'n negatiewe eksponent maak. So ons gaan nou hierso hê 3 tot die mag x en dit gaan dan is gelyk aan wees. Onthou, om hom negatief te kry, wat ons gaan doen is, ons gaan hierdie ondersins boontoe vat. Ok, so nou het ons 3 minus 3. Ok, so nou sien ons grondgetalle is dieselfde. So dit wil sê x is gelyk aan minus 3. Ok, dan by nommer C het ons 3x is gelyk aan 27. So onthou, ons wil ons grondtal 'n 3 kry, so ons gaan sê 27 is gelyk aan shift fact. So, hier het ons dan nou 3 tot die mag 3x en dit is gelyk aan 3 tot die mag 3. Ok, nou sien ons grondtalle is dieselfde. So 3x is gelyk aan 3. Maar onthou, ons wil x alleen kry, nê? So ons gaan sê 3 gedeel deur 3, dan kry ons 1. So dit wil sê x is gelyk aan 1. Ok, dan my nommer D, wat hierso gaan gebeur, is ons gaan hierso hom weer uit die breek uithaal. Met ander woorde, die 1 gaan dan minus word, nê, want ons gaan hom 'n negatief maak. So hier gaan ons sê ons het 3 minus 1, nê? En dan buite kom die minus x, nê?
Maar onthou, ons wil nog steeds hierdie 81 nou 'n 3 kry as 'n grondgetal, nee? So ons gaan weer sê subtract en dan kry ons dat dit 3 tot die mag 4 is. Okay. En dan moet ons hierdie minus x gaan inmaal. So minus maal 'n minus gee 'n plus. So ons het 3 en dan 1 maal x gee vir ons x, nee? En dan hier aan die linkerkant, aan die regterkant het ons 3 tot die mag 4. En dan wil ons sê dat x is gelyk aan 4, want ons grondtalle is al 2, 3. Okay,